Get your bag. Get your bag. Hindi ka manabasa ng libi. Hi Zoe, how are you? Bye. I miss you a lot, baby. Sit here next to Granny. Dalang mandar ka na? Hello, kasaray. Yay. Kani ka na. Jessica. She's up, banakan. Kani mandar ka. Yeah. Jessica, Yeah. how was your school day today? Wat zoek je alweer? Iba duli, wat zo je? Ik verlaag je bereis. Ja, niet bij mij, maar hij is. Wat ben? Je laat ook eens kijken. Wat zo is, wat zo gans? Wat zo gans je gezien? Ik heb hem Is die gezien. goed erbij die Zo, weer? ik is beland. Eh man, je weet niet waar we praten. Hier een Praten weer abri goed. stoep gelopen. En toen kwam hij Toen op. zei nee, nou again. Toen Nou zie ik wat betekent letterlijk dat? gaan. Je weet van waar praat ik. Ik heb Je moet het je uit eigen je goed goed te en praten. ik heb kleine oor gekomen. Wat zo oor? Wanneer je niet mee eens Je is. moet je goed te praten. Hij ook waar hij geweest is. Ik Je heb nou klaar niet eens gehoord bewijzen van van waar die van praten. Je praat ook niet. Nee, wat Krijg is je de van achter oor? elkaar op, stories luister. Wat is de oor? Je gaat zitten, heb je het zo misschien hele zitten en praat nonsens de hele tijd. Klaar gehoord wat doen. Hoor, gehoor, gezien. Je hoor, je Ik ziet. weet niet wat doen jij niet om die bijgeld in je handen te krijgen, maar je doet iets Kijk man. wat niet recht is. Kijk. Alsof je dat is op de kaart. Zie. Kun je me zeggen, je gaat niet waar in mijn hand. Hier, dat is. Zie niet? Toen niet, ik krijg geld terug, ik kom straks. Nee. Maar nog steeds nee. Ik ken al hoeveel goed ook op het mij, zo hier. Nee, maar nog steeds. Kaarten, zabreis. Zo ga je het zo zo in en niet gaan. Je gaat niet Ik gaan. ga net wel bij schoon. Als het. Zou maar zien. Zou maar zien. Ja, ga Ah, moet niet? Weet je goed dat bij mensen hoor, je vraag me eerst. Zo, Zo, I'm gonna go home now. Okay, bye, Daddy. Ja, ik kan met je man praten. Bye. Wat is er, Jane, nou weer zo? Ga maar nou weer op met me. Hij is toch. Wat hoor ik? Die man met me niet zo erin. Ah jongens, moet kak bezig worden wie dat hij lijkt zomaar zo. Niet naar mij is toen niet. Net niet naar mij is toen niet. Hij hoor nou weer voor mij. Jay, wel moest nou afwees, nee? Ga maar zo toe. Ik moest nog opgaan met zo. Hij met me. Ik ga naar zondag nou te brengen. Zondag. Ja, met me. Ik mag gaan. Het Ja, is na niet moeilijk. zondag. Hoor mij dier. Ik zeg het jou nou. Ja, met me. Kom zo. Kom binnen. Jessica, hello weekend, hello Zoe, hello baby. How's Maas Angel? Gaan jullie alweer? En ik kom echt later draaien bij jullie maken hoor. Ik zal maar mee. Hello Shinda, yes, die man lekker. Ik weet het niet, ik heb nog net van een wacht, ik heb die aan de. Ik is maar, je bent jou net iets wat ik van jou zien. Ik hoor les hierop, ik ben er. Ja, je hebt weer die karre gehoord. En er wat mensen. Je kan niet skrakkie, je kan niet skrakkie. Kan je ook zijn actions hebben, hij was die geld. My wereld, woenie. Hij draagt ons al die namen. Fabiano, toen ben die voet en dan is hij niet. Jo. Ik is geschokt nou. Little princess, hello my angel, Yana, how are you baby? I'm fine. Had a nice day at school? Yes. Hannah, that's good, sweetie. You must go undress, my angel. Okay. Hannah, Marco, ik kom nog naar jou toe, mijn kind. Waar is Jessica? Ik ben allemaal. Ik was nog wel bij Jessica's ma geweest, dat trekje terug. Wat zei die auntie van mij? Ja. Ze hoor je hijack karren. Ik ben er gezien, hij zegt. Dat is een leven wat die nou niet maakt. Die werken, die waar krijg je die geld? Die auntie praat van niet nog 40.000. Jessica had nog vrij ander gezegd, zit er 40.000 op je kaart. Wat gaan aanmaken? Ja, ik moet zo zijn geld, maar het betekent dus altijd het verkeerde way. Nee, man, nee. Je gaat niet veel komen. Ook hou voor mij niet. Ik was zo geschokt, ik had eens geweten wat een vrij auntie te zijn. Maar ik zei veel vandaag maken. Als je bezig is met zakken goed, zie je jou al jaren alleen groot gemaakt.
En oor al die jare was dit ek en jy alleen jou pa het sulke goed te gedoen. As daarom toe jy jou net gemaak het met hoeveel ek om totaal nie meer nie. Dat ek vir duisend involved met sulke goede. Maar ek sê vir jou van nou af, as dit nou is dat jy involved is met sulke goede, dan skryf jy my af. Dis so en Dan skryf jy my af, want ek nie jou maan nie. Waar sal die auntie aan sulke goede kom en sulke goed praat? sy het niks gesien, hoe kan sy so goed oor praat? Toe sy gepraat het, sy het gehoor. Nou hoor, Hoe jy en Jessica gepraat in die kamer. Steven, maar jy gepraat het iets anders te gepraat. Ek sê jou Marco, as ek moet uitvind dat is die waarheid, vergeet van my. Dis so en Ek wil jou nie weer sien nie. waarom? Jy dink nie aan jou familie nie, jy dink nie aan jou kind, jy kom doen sulke goed. As ek dink het aan hulle nie, hoekom bring ek geld in huis? Kom ons ook begeloop het. Waar kry jy geld in jy werk, Marco? Ek het geld met die volgende van die Ja. straks net op moes uitbetaal. Dis al wat ek jou sê, ek gaan stap nou, maar onthou, as dit so is, vergeet van my. Ek is nie meer jou ma nie, ek is niks van jou nie, want sulke moeilikheid kom net na die ouers toe. So bly maar weg van my af, jy en Jessica. Ek kry julle net jammer vir julle kind so na hoor. Ek gaan aan nou hoor. Ja, so. Hoe sê my pa, wat van die twee guys wat in die mang is? Jy moet net nie worry oor hy nommer nie. Hy nommer is op hulle. Hulle moet voorstaan vir hulle eie dinge, my bro. Die sal nie. Bada! Zo het doen dus. Thanks. Let's. Ja, wat sê my? Jo. Leroy Big Boss. Dis die man wees. Ja, Big Boss. Is nou volgemaak. Klaar. Leroy, Ja, Big Boss. jy sterk binnen. Ik is sterk binnen, ja. Jy is wees van die nommer dat wat is gaan dalen. Ik is wijs, ja. Kan jy dit verswakkelinge nie hoor. Ik hoor je, Bos. Maar die nommer wat ons dalen is duidelijke nommers. Jy moet sterk binnen is, Gazi. By the way, Mix, jy is wees van hy toe. Dis wys Big Boss. Die hele nommer is op jelle noem, my bro. Die manskap is nie nou nie so sterkie. En die clients ken nie wag nie. Salut, Beleid die, vat leiding af van my. salut. Sjak ons. Ja, is er so Big Boss. Ja, sê so. Normaal voor. Let's. Salut, Big Boss. salut. Ja, Joe, lang klaar me bro. Ah nee, wat? George, Is maar in. ik ken die man al die jaren als Big Boss, jong. Ja, George, Hier naam van George. Wanera, Big Boss. Big Boss, die mee, bro. Nee, Big Boss is maar net waar die owens mee man. Maar waar die owens. Mijn broers is ontstaan op die naam Big Boss. Die man heeft van mij gezegd, Big Boss. Mijn karasabi Big Boss. Huh? Hoe my bro praai dan nou? Zwart BM, mijn bro. As hy jou BM. Ja, mijn broers, mijn BM. Ik zeg, Wat is BM aan jou? die ouwens het die man My gehad. bro, daai Nee, owens. bro. Hy owens, hulle slaan die nommer nee. Okay, ek het ook mos 'n move van clients en sulke goeters. Nou sê ek hulle moet vir my maar ek het geweet as jou BM nie. Nee, die man zijn BM. Die man Mijn komt BM. klaar, reeds hier bij mij nou, reeds wordt die Wat praat nou niet over die En man? hoor die BM is bij Big Boss. Ek sê vir die neiers my bro, ek sê vir hulle die fucking BM lyk vir my so bekend. Ja. Nee, die Huh? man zijn BM. Hulle sê vir net 'n cool move. Ja, Ja, wie is die jongens wat die BM brengen? Nee, is ander lyk wat vir my span. Twee is in die mangen. Zo lang lijkt het met een gear. Jy's wys. Je het baard. Je het baard, ja. Ja, jy's korrek, ja, die een is ook 'n baard, ja, die ander is lank. En die ander een is die drywer gewees. Ik heb die driver lekker gezien. Ja, maar hy toe is in die mangen nou vir 'n ander nommer wat hulle Wat gedaan. gaan ons maken met die nummer, mijn bro, van die lijkt is wat die kakken gevangen. Van hoe komt die peert, mijn bro? Is onze kaas al die jaren. Nee, ek is wys op my nommer gas. Zie je? Ek is wys, dis kom. Zo was Ek sal het. moet Dat met 'n volle nommer. ja, discipline. Kijk eens. Moet gerig worden op Nog deeltjes. lang ding heeft hem. Want je hebt ons ogen daar binnen. Maak één ding nou eens. 28 nummer of Wat wat? moet val nu? 28 nummer of Ik 27? like die wat er nu gebeurd is. 28 nummer of Nee, ek kyk nie, 26 nummer? ek kyk nie, enige nommer wat julle wil daal nee. Nee, ek sal hoe daai nommer. Ik zoek Van net. hoekom? Ek het hulle gesê die nommer nee.
Want jy nou jou kroon verloor nou my bro, want die weer nou terug gaan En ek het hulle uitgeflash klaar, Gazi, vir hy job. Tjie. Hou se fucking dik gesmile my bro. Nee, ek is jammer, Gazi, man. Ek is jammer. Nee, solank ons net die bou na kry man. Verstaan nie? Solank Ja, ons sy maar sê gedaan hy twee wat in die mang is. En die een bra, hy werk nog vir my. Sê, sy naam is Mix. Jy het my karre. Huh? Binne! Mix, Hij heeft gezegd, gaan goed joint toe gaan. hoe bly die man is fucking huis toe, waar is die man? Hij heeft gezegd, ga iets gaan doen, bro. Hij is gewoon... Luister my bro, hy nommer my hulle gedale deur die ding afgeloop. Jong, Milani, het lelijk afgelopen, jong. Praat my bro. Ik ben hem geskierd, Milani. Wat se fucking poes praat jy nou my bro? Ik ken je helpen, Milani. Julle moes nou die nommer fucking korrek het. Julle kan nie nog fucking mense ook nog wil skiet nie. Waar is die ander woon nie, Milani? Waar is die eister wat julle geër het? Sê. Kyk hier my bro, ek het jou in die begin gesê. Ek het die tyd vir fucking weaklings sien my bro. Julle het skoon 'n kak aangevang nou. Milani, ek het geweet die bou gaan so uitdraai nie. My bro, die nommer kan enige nommer draai my bro, maar jy moet sterk wees op jou bene. Kyk hier, die nommer wat ek nou gaan daal, is op jou my bro. Asseblief, Milani. Nou kom 'n ander nommer nog na my toe van 'n fucking moord my bro. Wie moet my nommer regmaak? Asseblief, Milani. Ek het fucking regmaak. Ek haal weaklings uit. So jy moet nou volstaan op die nommer my bro. Milani, nou rere skiet nou. Hele neiers haal ek uit. Asseblief, Milani. Ek sê vir jou, vat dit my bro.